Vriende, ons begin vanoggend met 'n nuwe reeks. 'N splinternuwe reeks Koninkrykskatte. En ons gaan vir die volgende 10 weke op hierdie tema stil staan en vir hierdie volgende 10 weke gaan ons kyk na 10 Bybelverse. 10 Bybelverse en hierdie 10 Bybelverse is 10 Bybelverse wat elke gelowige behoort te memoriseer. Nou ek weet daar's 'n paar van julle wat nou afskakel net so tjoef en sê Johan ek kan nie. Ons gaan nou daaroor praat. Hou net 'n oomblik, gee my net 'n halwe kans. Sal julle my 'n halwe kans gee? Halwe kans. Okay, weet nie gesê nie. Ek wil net sien, tik op die hande. Okay. So gee my net 'n halwe kans en so ons gaan hierdie 10 verse doen elke week. Gaan ons en dis 'n vers wat sleutel is in ons geloof wat vir ons gaan help om dieper te groei in ons verhouding met die Vader, maar dit gaan vir ons uitdaag. Dit gaan vir ons uitdaag om ons lewe ook aan te pas volgens die woord. En vanoggend is half en half net die inleiding, maar ek wil jou regtig uitdaag. Ek het dit gedoen nou in die begin, maar ek wil dit nou weer doen. Indien jy nog nie ingeskakel is in 'n Bybelstudie nie, dan wil ek jou vra om nou in te skakel vir hierdie reeks en of saam met ons die reeks hier te doen op woensdaande 7:00. So ek sal bly wees as jy wil inskakel. So dit is dan nou, so hier is 10 verse wat elke gelowige behoort te memoriseer. En ek gaan vanoggend 'n inleiding gee tot hierdie verse memoriseer. Jy sal sien, dis die eerste vers wat jy ook het daar. Nou vir die ouens wat sê, Johan, ek sukkel om goed te memoriseer. Wie van julle is eerlik genoeg om te sê, Johan, ek sukkel 'n bietjie om goed te memoriseer? Steek op jou hand. Ek wil net eerstens sê jy moet sien jy's nie alleen nie. Steek gou almal hulle hande op wat sukkel. Wie van julle het nog nie die hele Matteus gememoriseer nie? Steek gou op jou hand. Ek wil net sien. Right, so dis die ouens wat sukkel. Moenie worry nie, ek is deel daarvan. So ek wil net hê eersins jy moenie sleg voel want jy sit hier so en jy sê Johan, ek kan nie die hele Ou Testament in volgorde opsê nie. Wie kan nie dit doen nie? Ten minste nie dit doen nie. Okay, ek ook nie, hoor. Ek kan, maar dit gaan my rukkie vat. En die punt wat ek wil maak is, jy's nie alleen nie. Jy's nie alleen nie. En vanoggend wil ek 'n illustrasie doen wat vir jou net gaan illustreer dat dalk kan jy, jy weet nog net nie jy kan nie. So stap jy ou langs aan en sê, jy kan, maar jy weet nog net nie, jy kan nie. Ok, voordat ek die volgende oefening, ja, kom ons doen jy die oefening. Ok, ek gaan 'n woord sê en dan moet jy hom verder vat, is dit reg? Alright, to infinity! Ok, alright, jy leer dit. One small step for men. Oh, wow, ok. It's not inside! Oh boy! Jebo. En dan my gunsteling, it's in the center. Ek het nie 'n prentjie vir hom gehad nie. Okay. So gee net vir jouself 'n lekker hande klap. Meeste van julle kan goed onthou. Wie van julle het nie een van hierdie goed geken nie? Dis die millennials en jonger, ek wil net gou sien. Okay, so die punt wat ek hier probeer maak is, meeste van julle kon nie goed sê. Meeste van julle kon hierdie goed onthou van julle kinderdae af en vir die een of ander rede, ek bedoel, kan ek die Engels gebruik? Hierdie is totale useless information en jy het dit gememoriseer. En kans is goed as ek jou gaan vra vir die van julle wat ouer is, gaan jy dalk jou landlyn nommer kan onthou van die huis waar jy gebly het toe jy kind was? 011. Ek kom van Johannesburg af. En die punt wat ek net wil maak is jy lank genoeg karring aan iets dan gaan jy dalk bekend raak met die informatie waarmee jy besig is. As jy nog langer karring daarmee, is die kans goed jy gaan dit onthou. En as jy nog langer daarin karring, is die kans goed jy gaan dit onthou en dit gaan vasgelê word in jou geheue en jy sal dit nooit weer uitkry nie. En dis hoekom ek elke week vir jou 'n kaartjie gaan gee. Het jy 'n kaartjie gekry? Dink julle nie kaartjies lyk mooi nie, snazzy nie? En elke week gaan jy 'n kaartjie kry met een vers op. En dit is die vers wat ek jou wil uitdaag om te memoriseer vir hierdie week. Ons gaan dit eenvoudig hou, daar gaan 'n paar hoërgraad versies wees. Ons moet almal uitdaag. En ek wil jou net vra, sal jy ten minste probeer? Sal jy ten minste probeer? As jy sal probeer sê Ok, so ons begin vandag by die eerste vers. Nou, wat ek gaan doen is, Rian weet dit nog nie, so dis hoe ek vir Rian goed kommunikeer. Ek en Rian gaan 'n kort videoetjie maak en ons gaan dit oplaai en ek gaan vir jou 'n paar kort stappe gee. Dit gaan soos 'n 3 of 4 minute video wees wat jy moet gaan kyk wat vir jou gaan help hoe om Bybelverse te memoriseer. En soos die reeks aangaan, gaan jy agterkom die waarde van om dit te memoriseer, maar vanoggend gaan ons hoofsaaklik daarop fokus. Nou, net in gedagte. Kom ons staan op. Kom ons staan op. Broer, dit is juist die. Hierdie Bybel besef jy
Besef jy, alles wat jy van God weet as Vader, alles wat jy weet van Jesus Christus, alles wat jy weet van jou verlossing, alles wat jy weet van hoe die Heilige Gees werk, het jy in hierdie boek geleer. As dit nie vir hierdie boek was nie, as dit nie vir hierdie Bybel was nie, het jy niks van God geweet nie. Behalwe dit wat jy in die natuur kan sien en te sê, wel iemand moes dit maak. So dis hoekom ons dit bely elke sonoggend. Sê hardop saam met my, dit is my Bybel. Ek is wat dit sê ek is. Ek het wat dit sê ek het. Ek kan doen wat dit sê ek kan doen. Met my mond bely ek. Met my hart glo ek. Dat Jesus die Here is. Amen. Amen. Baie dankie. Jy kan jou sitplek inneem en jou Bybel oopmaak by Psalm 119. En ons gaan vers 1 en 19 en 11 saam lees. Psalm 119 vers 1, 19 en 11. En dan wil ek net vir almal ook online sê, baie welkom, is altyd lekker om in jou huis te wees, of waar het is waarvan jy inskakel, is lekker om jou deel van hierdie dienst te hê, en ek wil jou ook nooi, as jy in die area is, kom kuier vir ons, kom sê vir ons hier, hallo, geef hulle ook een lekker hande klap toe, baie welkom, hoor, baie welkom. Ok, as julle hoop, kan ons lees, vers 1, dit gaan goed met die wat onberispelik lewe, die wat wandel volgens die woord van die Here. Sê gaan gou woord van die Here? Die wat wandel volgens die woord van die Here. Nou spring ons 'n paar verse, vers 9. Hoe kan 'n jong mens sy lewe skoon hou? Wie is jong? Wie is onder 25? Ek wil net gou sien. Wie is, okay, daar is ons, praat nou met julle. Wie van julle is jong van gees? Wie is onder 92 jaar oud? Ons te oomie hier vanoggend is hy weer verjaar, is hy 92, nê? Prys die Here daarvoor. Okay, so dis almal van ons, nê? Hoe kan 'n jong mens sy lewe skoon hou? Sê saam met my, 1, 2, 3, deur. Okay, julle gaan dit weer moet doen, sorry julle. Deur. Hom? En dan sê die psalmis, ek wil die gehoorsaam wees, met my hele hart. Laat my nie afwijk van die gebooie nie. En dan die thema vers, hier is die nieuwe vertaling, maar ons gaan die ou vertaling memoriseer. Aan die beloftes hou ek vas, dit weerhou my van sonde teen nie. Dit weerhou my van sonde teenoor die. Ek wil net in die ou vertaling ook aanhaal, en dis die versie op jou kaart, want hy vloei baie makliker en dit sê, ek het die woord in my hart gebere, so dat ek teen u nie sal sondig nie. Kan ons dit saam lees? 1, 2, 3. Ek het die woord in my hart gebere, so dat ek teen u nie sal sondig nie. Ek het eintlik niks verder om te sê op daai vers nie. Vanoggend se tema is, om die woord van die Here in my hart te bære en die effek daarvan in my lewe te sien. Sien vriende, ek kan die Bybel lees, ek kan hierdie hele Bybel lees sonder dat dit enige effek het op my lewe. Ek kan al die versies aanhaal, maar as ek die woord van die Here nie in my hart bære nie, het dit nie 'n impak op die res van my lewe nie. En vanoggend wil ek met jou praat oor hoe om die woord van die Here in my hart te bære, so dat 'n deurslaggewende effek op my lewe sal hê. So dis die tema vanoggend, bær die woord in jou hart, en kom ons spring 'n bietjie weg hiermee. Op jou raamwerk sê jy, daar's plek vir drie voordele. Ek wil vir jou drie voordele gee, want my ondervinding is, as jy weet wat die voordeel vir iets is, in iets is, dan is dit makliker om dit te doen. Stem julle saam? Want as jy verstaan hoekom jy 'n ding moet doen, hoekom jy jou kar moet dien, dan is dit makliker om jou kar te gaan dien, so weet jy ook. Ek wil nie langs die pad gaan staan nie, dis nie aangenaam nie. So kom ek dien my kar. Nou hier is die drie voordele daarvan om die woord van die Here in jou hart te bære. Wel, nommer 1 is, dit versterk my verhouding eerstens met die Here. Dit versterk my verhouding met die Here. Wanneer ek die woord van die Here, en ek praat nie net van lees nie, ek praat nie net van memoriseer nie, ek praat nie van sommer net om tussen ander gelowiges te wees om daar te praat nie, ek praat van, ek moet die woord in my hart, wat moet ek daarmee doen? Ek praat van, ek moet die woord in my hart bære. Ek moet dit absorbeer, ek moet dit verorben, ek moet my lewe en die woord moet so saam wees, dat wanneer jy na my lewe kyk, ek dink is John Piper wat gesê, when somebody pricks you, you must bleed Bible verses. En ek dink, dit is baie oulik. Wanneer iemand aan jou stamp, dan moet die Here Jesus in jou uitkom. Wanneer iemand met jou te doen het, moet hulle, as te ware, as hulle klaas met jou, kan sê, maar ek het nooit Jesus ontmoet nie, maar ek het beslis een disipel van Jesus ontmoet. En die enigste manier hoe dit kan gebeur is wanneer ek die woord van die Here in my hart bære en ek groei nader aan die Vader. Want dis hoe ek meer word soos Jesus. Nou, as dit gebeur,
dan is die volgende ding outomaties. My verhouding met mense verbeter. Wanneer ek die woord van die Here ernstig opneem, het dit 'n outomatiese effek op my huwelik. Dit het 'n outomatiese effek op my verhouding met my kinders en met die mense om my. Want ek begin die vlees kruisig. Jy weet, okay, ek praat nie nou van vervolging nie. Hoor jy, as jy Jesus gaan begin uitleef, dan gaan daar mense wees wat nie van jou hou nie. En dis nie omdat hulle nie van jou hou nie, dis omdat hulle nie van Jesus hou nie. Nou daarvoor kan ek en jy nie help nie. Maar Jesus het almal met liefde en respek behandel. En sien, dis net die deel van my en jou wat nie soos Jesus lyk nie, wat ander mense wegstamp. Wat vir mense sê, gaan blaas doppies. Gaan speel met jou karretjies op die highway. Is so, nie? Dis net die deel van my en jou wat nog nie aan die Here Jesus behoort nie. Die deel van my en jou lewe wat nog nie in lyn is met die woord van die Here nie. Wat maak dat ek ander mense wegstoot. En ek moet in my lewe kyk, as ek mense doelbewus wegstoot, dan moet ek weet, daai deel van my lewe behoort nie aan Jesus nie. Want dis een van die voordele wat die woord van die Here in my lewe het, as ek leef Jesus teenoor Laai. OK, so dis die eerste voordeel. Die tweede voordeel wat dit het wanneer ek die woord van die Here in my hart bêre, is dit hou my lewe op koers. Dit hou my lewe op koers. En dis wat Spreuke sê. Salomo sê dit vir sy seun in Spreuke 3 vers 6. Hy sê, ken hom, dis God, in alles wat jy doen, en hy sal jou op die... Hy sal jou op die regte pad laat loop. Nou hoor jy gou-gou. Ek wil net hê jy moet verstaan, die regte pad is nie noodwendig 'n pad wat jy al die geld en al die voorspoed en al die gesondheid en alles dis nie die regte pad nie. Die regte pad is die pad dat jy is wat die Here jou wil hê sodat hy jou kan gebruik in sy koninkryk. En as ek en jy hom ken, as ek en jy die woord van die Here in ons hart bêre, dan kan hy jou lewe gebruik in sy koninkryk. Dis hoekom die reeks se naam koninkrykskatte is. Want dis op die einde van die dag. Weet julle, ons kan 'n selfhelp kerk bou. 'n Selfhelp kerk. 'n Kerk waar ek vir jou leer hoe om 'n beter mens te wees en jou karakter te vorm en weet jy wat, ons kan boeke gaan bestudeer, sekulêre boeke wat vir jou gaan leer om mense te nie te manipuleer nie, maar mooi te praat sodat jy beter kan werk en alles. Maar julle, dit is nie ons. Dis nie hoekom ons hier is nie. Ons is hier om onsself te mobiliseer in die koninkryk van die Here. Sê 'n bietjie amen. En die woord van die Here help my om dit te doen. Natuurlik, weet, ek word 'n beter mens uit die aard van die saak en ek kan myself beter positioneer by die werk, maar dis nie hoekom ek dit doen nie. Ek doen dit omdat ek lewe vir 'n nuwe koninkryk. So, dis nommer 2. Nommer 3, die derde groot en dit kom uit die eerste een, uit die eerste twee uit en dit is dit gee my lewe betekenis. Dit gee my lewe betekenis. Wanneer ek die woord van die Here in my lewe inbring, dan doen ek, hoor jy, as ek 'n tuimeldroër vat, nê, en ek gooi my klere wat nou uit die wasmasjien uitkom, wat daarom gespin het daar, nê, in die tuimeldroër, dink julle die tuimeldroër is gelukkig? Ja, dis wat vry gemaak is. Vir die mans weet nou nie waarvan ek praat. Waarvan praat jy nou? Okay, maar dan doen hy waarvry gemaak is. As jy 'n ding vat en jy gebruik hom waarvry gemaak is, dan is hy op sy gelukkigste. Weet, as ek nou my brood in die tuimeldroër gooi en ek verwag dat gaan toast uitkom, dan gaan daar krummels by plekke inkom waar daar nie moet inkom nie, ek is belaglik nou, nê. Maar julle kry die idee, en net so, wanneer ek die woord van die Here in my hart bêre, dan positioneer ek my lewe waarvoor die Here dit gemaak het. Nou hoor wat sê die Here vir die volk in Jesaja 29 vers 11. Die Here sê vir die volk, ek weet wat ek vir julle beplan. So, nou die Here praat nou hier met die volk, en kom ek lees die hele vers, dan gee ek net so ietsie daar. Ek weet wat ek vir julle beplan, sê die Here. Voorspoed en nie teespoed nie. Ek wil vir julle toekoms gee, ek wil vir julle verwagting gee. Nou wat die Here hier met hulle praat is, hy sê vir hulle, hoorie, ek wil julle hier hê, maar julle is hier. Ek wil hê julle moet daar uitkom, dis wat ek vir julle wil hê, maar as gevolg van julle eie keuse, as gevolg van die eie sonde wat julle kies, die pad wat julle kies van sonde, maak dat julle hierdie kant is. En dis baie keer so, omdat ek nie die pad van die Here kies nie, omdat ek nie kies om sy woord in my hart te bære nie, waar dit ook al is, is dit my huwelik, of is dit my die werk, of is dit in enige fasette van my lewe, beland ek op plekke waar die Here my nie wil hê nie. En hierdie vers kan ons parallel terugtrek na ons eie lewe toe, om te sê, hoor mooi, as ek die woord van die Here in my lewe bære, dan bring dit my op 'n plek waar die Here my wil hê en dan sê ek presies waar die Here my wil hê en doen my lewe wat die Here wil ek moet doen en dan het ek meer bevrediging want dis hoe dit werk. Ek is waar die Here my wil hê. Dis hoekom Paulus op 'n boot was kan wees wat sink en alles loop skeef van hom, maar hy is 'n tronk, hy word gestenig, hy word met 'n sweep geslaan en hy sê wees in alle omstandighede bly in die Here. Want dis waar ons blydskap is. Maak dit sin? Okay, so dis die drie voordele.
Nou, hoe doen ons dit? Hoe bêre ek die woord van die Here in my? En dis waarna ons gaan bietjie kyk. Hoe doen ons dit? Ek gaan vir jou 5 stappe gee. Jy sal sien, daar's 4 stappe plus 4de stap daar op jou raamwerk, maar jy moet nou 'n bietjie verbeelding ook vanoggend gebruik, want party mense kan net op by 4 tel en dan is dit 4 4 4. Jy moet op jou raamwerk kyk om die grappie te vang. Okay, maar die van julle wat nie lag nie, het nog nie op jou raamwerk gekyk nie. Jy kan nou kyk, vat 'n oomblik, maak jou bewus van jou omgewing en dan. Okay, so maar dit is die 5de stap. So jy kan nie die 4 doen krap en 'n 5 maak. Kenne, wat's Kenne? Kenne het my nogal in die week gesê, hoorie, hier's 'n fout, hier's 4. Ook maar julle het dit nou, nê. Nee. Okay, so hier's 5 stappe wat vir jou gaan help om prakties die woord van die Here vas te maak in jou lewe en hoe jy dit gaan regkry om die volgende stap te neem om op hierdie pad te kom wat die Here vir jou wil hê en wat ek wil hê, hierdie is die fondasie vir hierdie reeks. Penne warm. Is jylle wakker? Haal diep asem. Hier gaat ons. Hoe doen ek dit? Nommer 1. Baie omkom. Stap nommer 1, bestudeer die woord. Bestudeer die woord. Ek en jy moet die woord ernstiger begin opneem. Ons moet 'n doelbewuste besluit neem om te sê, ek moet in die woord van die Here kom. Psalm 119 vers 12 sê, Here, leer my u voorskrifte. Nou, Psalm 119 is 'n hele psalm wat net gaan oor die woord van die Here. Nou, die van julle wat die ou vertaling het, sal sien, dat wat die psalmis gedoen het, hy die Hebreëse alfabet letter alfabet gevat en dan het hy die eerste een gevat alef en dan in die Hebreëus kan jy sien elke sin, elke vers, elke strofe begin met daai Hebreëse letter alef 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 bet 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 gamel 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 en so gaan hy die hele ding en is eintlik 'n fenominale meesterstuk om te sien hoe hierdie ou want dis moeilik gaan skryf jy 'n gedig en dan sê jy a en dan sê jy as Adam, en dan maak jy sinne wat actually sin maak, want dis wat hy gedoen het. So dis 'n meesterstuk wat die Here hom gehelp het om daar te skryf. En dan kom hy by vers 12 en hy sê, Here, leer my u voorskrifte, wat natuurlik verwys na die woord. Leer my u woord, dan moet 'n leergierigheid in my hart wees. En ek dink dis baie keer die ding is, ons is so besig in hierdie lewe, ek bedoel, dis maar hoe dit is, nê? Ons is so besig en meeste van julle, as julle hier uitstap, begin julle al klaar beplan aan môre, Nee, en dink, wat moet hierdie week gebeur? En ons het nie tyd om stil te staan en stil te raak by die woord van die Here nie. Ek moet dit 'n prioriteit maak. Ek moet by 'n plek kom in my lewe wat ek daagliks 'n woord dieet inkry. Ek moet 'n begeerte hê om die Here beter te leer ken. En dis waar dit begin. Ek moet 'n begeerte hê. Ek moet regtig 'n intense begeerte hê. En as ek daai begeerte, dalk het jy nog net 'n bietjie begeerte. Blaas dit aan. Maak dit groot. Sê, begin het bid, Here, ek wil u beter leer ken, ek moet daai begeerte hê, ek moet 'n begeerte hê om geestelik te groei. Ek moet regtig sit en sê, Here, ek wil van hier af vorentoe gaan saam met u, ek moet 'n begeerte hê om die Here se wil te doen in my lewe. Want ek daai begeertes het, dan dryf dit my na die woord van die Here toe. En dan begin, nou bestudeer, oor julle hoef nie almal in te skryf as teologiese studente nie. Ons het 'n heel paar party teologiese studente. Waar is Pierre? Ek het vanoggend vir Pierre gesien. Pierre staan nog op toe. Die weer het in die week, 2 weke terug het hy sy teologiese studies afgehandel. Hy's nou 'n teoloog. Geef hom 'n lekker hande klap toe. Pierre, geluk. Ok, so, weet, almal hoef nie dit te doen. Jy mag as jy wil, maar jy hoef nie dit te doen nie. Ons moet almal in die woord kom. Stem julle saam. Ok, hier is hoe jy doen. Dis maklik. Lees net die woord aandagtig. Begin hier. Lees die woord aandagtig. Gaan sit en maak tyd. Weet jy, as jy 5 minute 'n dag het, vat 5 minute en gaan lees die woord aandagtig. As jy 10 minute het, en ek wil liewer hê, ek wil jou liewer aanmoedig om korter stukke te lees, meer aandagtig, as wat jy Genesis deurlees en sê, haha, ek het Genesis deurgelees, maar jy kan niks daarvan onthou nie. Lees korter stukke, meer aandagtig, en ek wil nou daarby kom, ons gaan, ek wil nie my boodskap vooruit hard. Dit moet ons by die tweede stap. So, lees aandagtig. Sê nie vir die ou lasse, lees aandagtig. Okay, nommer 2. Stap nommer 2. Hoe bêre ek die woord van die Here in my hart? Wel, deur om dit te oordink. Ons het 'n pragtige brein wat die Here vir ons gegee het. En ons moet 'n bietjie dink oor wat ons gelees het. En dis hoekom wil jy lees liewer 'n korter stuk aandagtig. En dan maak jy jou Bybel toe en jy dink daaroor. Wat het ek nou gelees? Wat het ek nou gelees? En dink daaroor, want Psalm 1 vers 1 tot 2 en hier is die sleutelvers hierso. Dit gaan goed met die mens wat in die woord van die Here sy vreugde vind. Dit? Ek en jy moet oor die woord van die Here dink. Ons moet daaroor dink. En ek en jy moet stil raak daarvoor. Dit beteken ek moet doelbewus my gedagtes
kanaliseer na die woord wat ek gelees het, en sê, nou dink ek daar, ek dink nie na aan ander goed nie. Wie van julle doen partykeer Bybelstudie? En is amazing hoe dit werk, jou oog kan die, goed, jy lees die woorde, maar jou brein dink aan ander goed, het jy later gekom? Ander kere dan lees jy, en dan volgende oomblik dan slaap jy. Wie van julle dit al achtergekom? Ok, kies vir jou beter tyd om Bybel te lees, moet nie in die aand voor jy gaan slaap nie. So, maar dink 'n bietjie daar, want weet jy wat, is wanneer ek en jy dink oor die woord van die Here, wat ons die Heilige Gees kans gee om in ons harte te werk. Jy gaan verras wees, as jy doelbewus tyd maak voor die Here om stil te raak, en te sê, Here, wat het ek nou gelees? Wat het ek nou gelees? Wat wil jy vir my sê, hoe die Heilige Gees die woorde levendig maak? En ons praat nie nou van nou, moet jy hier stil sit en, al wat jy doen is jy lees dit 10 minuten, en in jou gebed sê, Here, wat moet ek hiervan maak? Wat het ek gelees? Jy gee die Heilige Gees kans. Dit bring ons by stap nummer 3. Stap nummer 3 is om het te memoriseer. Nou, dis die moeilike een, dis die een waarmee ons baie keer sukkel om te sê, maar ek kan nie dit doen nie. En weet jy, baie keer kan jy dit nie doen nie, omdat jy klaar besluit geneem, dat jy kan dit nie doen nie. So, ontneem die besluit nou vanoggend, en sê, ek gaan probeer. Amen? Gaan jy probeer? Ok, nou dis die videokie wat ek en Rian gaan maak, oor hoe om hierdie deel te doen, hoe gaan ons dit memoriseer? So, om een vers te memoriseer in dit self, is nie om dit in jou hart te bêre nie. Om die woord in jou hart te bêre is hierdie 5 stappe al te saam, nee, maar een van die stappe daarvan is om te memoriseer. Nou sê Deuteronomium 6 vers 6, dit sê, hierdie gebooie, dit verwys na die Pentateeg, die eerste 5 boeke, hierdie gebooie en die wet, wat ek jou vandag gegee het, moet in jou gedagtes bly. Nou, luister, as ek net iets gelees het, en ek weet nie wat ek gelees het nie, dan het ek net swak gelees. Of ek is besig om 'n ander taal te lees wat ek nie verstaan. Maar as ek die Bybel lees, en ek het nou net die boek toegemaak, dan moet ek dit oorlees, want dan het ek nie aandagtig gelees nie. Maar ek gaan nie daai informatie 2-3 ure later kan onthou, as ek nie doelbewus 'n besluit geneem het, en goed in my lewe in plek gesit het om dit te onthou nie. En dis waar memorisering kom, om te sê, dit moet die heel tyd in jou gedagtes wees. Psalm 119 vers 16 sê, ek verlustig my in die voorskrifte, die woord, ek vergeet dit nie, wat is die enige stelle van vergeet? Onthou dit, en wat moet ek doen om iets te onthou? Ok, memoriseer klink soos 'n vloekwoord. Ek moet 'n plan maak om dit in my brein te kry. Kom ons noem dit liewer so, ek moet 'n plan maak om dit in my brein te kry, noem dit net wat jy wil. Want sien, ons het nou net daar gepraat, maar ek wou 'n groot koei daar gehad het, wat ek vir julle wou gewys het, want 'n bees is 'n koei, hy gaan eet die gras nou, en dan sit hy dit in sy eerste maag, dan stap hy nou, en dan begin hy net uit die bloute uitkou, het julle dit al gesien? Dan kou hy dan eers weer, maar hy het eers nou gras, hy eet nie, dan haal hy dit uit sy eerste, ek weet, is graus, maar hou net eers 'n oomblik uit, dan kou hy dit nou weer 'n bietjie, en dan sit hy dit in sy tweede maag, nee, en dan, nou loop hy, dan trek hy dit weer uit, en dan kou hy dit weer, dan slik hy dit weer in, en dan later dan, ek verstaan 'n bees het, hoeveel, 5 oor, ek is nie in plaasboer nie, en dan op 'n stadium, so wat hy doen is, hy eet groen goed, en dan drink ons wit melk, dit is verstomming, ek kan nie eens indink, hoe werk dit nie, maar, nou, ek en jy, moet half en half die bees se voorbeeld volg, deur om die woord van die Here te herkou, ek oordink dit direct na wat ek gelees het, maar dan moet ek dier die dag ook tyd maak, om dit te verwerk, en ek moet daar oordink, en ek moet half en half toelaat, dat die Heilige Geest die woord in my leven herroep, dat ek weer daar oor kan kou, want weet jy wat, dis deel van die memoriseringsproces, om dit vast te lê, so dat dit in jou hart gebêre kan word, en dis wanneer dit in my hart gebêre word, die koei gee wit melk, nee, wanneer ek vir die wêreld iets kan gee, van wat die Here vir my gegee, dan word ek 'n kanaal van die Here se goedheid. Omdat die Bybel leer, die Heilige Gees is die swaard van die Gees. Dis hoekom ek en jy moet moeite doen. Ek moet moeite doen om te verstaan hoe werk hierdie geestelike wapen wat ek het. Dis die wonderlikste, Jesus het gesê, dink julle Jesus het die wet in 'n rolboom gehad toe die duivel hom versoek het? Wat het hy elke keer gesê as die duivel hom versoek? Dan het hy gesê, daar staan geskrywe. Wat impliseer dit? Jesus moes die woord gememoriseer het, hy moes dit geken het. Nou ok, Jesus het nou nie gesê, in Deuteronomium staan het nie, ons kan die woord nou net vry aanhaal, maar ek dink dis die belangrike ding, dat ek en jy moet die woord kan memoriseer, want anders, as die dag van versoeking kom, of wat geleentheid kom ook al, dan het ek het nie. Ek kan nie iets uithaal wat ek nie die moeite gedoen het om te memoriseer nie, en dis wat belangrik is hierso. Ok, dit was stap nummer 3, kom ons kyk gou na stap nummer 4.
Hier is dalk die vreemdste een van almal, maar toch ook belangrik. Stap nummer 4, hoe bêre ek die woord van die Here in my hart? Hoe bêre ek die woord van die Here in my hart? Ek bêre dit deur om ook dit te bid. Ek moet leer om die woord van die Here te bid. In Jesaja 62 vers 6 lees ons, julle wat die Here aan sy beloftes moet herinner, julle moenie. Nou, ek wil gou gee, julle moet sien wat Jesaja hier so doen is. Die volk het sonde gedoen en die Here het hulle gestraf en nou bekeer hulle self. Maar deel van daai bekeringsproses sê Jesaja, luister, ons gaan as 'n teken van ons bekering, gaan ons wagte manne wat die Here moet herinner aan sy belofte op die stadspoorte sit en hulle gaan as te ware daar staan en vir die Here sê, Here, U vir ons hierdie belofte. Met ander woorde, ons het nou tot bekering gekom. Here, herstel ons. Here, U het hierdie woord beloof en so bid hulle as te ware die woord van die Here. Want vir wie sê hulle dit? Sê dit vir die mense? Nee, hulle sê dit vir die Here. En net so hulle herinner die Here aan sy woord, nie omdat die Here nodig het om herinner te word aan sy woord nie, maar ek en jy het nodig om herinner te word. Nou, verbeel jouself, jy vat die verse wat jy nou net gelees het in gebed en jy begin met die Here praat. Here, U woord sê daar moenie vuil taal uit my mond uitkom nie. En doen self ondersoek. Here, wys vir my waar daar vuil taal in my mond is. Here, U woord sê ons moenie lieg nie. Here, wys vir my. En jy vat die woord van die woord wat jy nou net gelees het en jy sê vir Here, U woord sê dit. Leer my wat dit beteken. So ek bid die woord van die Here aktief. Dis hoe ek dit doen. En weet julle as julle dink daaroor, die psalms is maar eintlik ondervindinge wat hulle gehad het met die Here wat hulle neergeskryf het wat ons sing. Kenneth en Karen gaan nou vir ons die orkes gaan vir ons 'n nuwe lied sing wat Kenneth geskryf het na aanleiding van laasweek se boodskap en dit is alles woord gefundeer. Is alles terug in die skrif in. So nie net bid ons dit nie, maar ons sing dit ook. Wie van julle ken die liedjie Al sou die vye boom nie bot nie? Ken julle die liedjie? Oh, ek gaan nie vir julle sing nie, want dan gaan julle hom glad nie herken nie. Maar dis Habakuk 3. Ons sing Psalm 23. En baie van ons liedere wat ons sing is maar net skrifberuiming. En dis deel van gebed, dis deel van ons aanbidding wat ons doen. En so moet ons met die Here praat oor sy woord, want so lê ons dit vas. Wanneer ek met die Here praat oor sy woord, gee dit vir die Heilige Gees kans om dit net nog dieper in my lewe in te bring. Sien, ek dink ons onthou feite moeilik. Dis nie altyd so maklik om feite te onthou nie. Maar dis maklik om 'n ervaring te onthou. En op hierdie manier bou ek vir myself geleenthede in om 'n woordervaring te hê, om 'n ervaring met God se woord te hê terwyl ek by hom sit. En so word dit 'n woord van God ervaring. So word die woord van die Here 'n woord vir my, 'n woord van God. Nou kan. Dit bring ons by die laaste een. Jy reg vir die laaste een. Laaste een is hier om dit uit te voer. Dit help nie. Ek lees die woord van die Here en ek doen al hierdie goeders en ek gaan doen dit nie. Stem julle saam? Ek moet dit gaan doen. Ek moet dit gaan uitvoer. En party van hierdie goeders gaan ek op 'n punt kom waar dit sê, hoorie, dit gaan my lewe verander. Ek kan nie meer doen wat ek altyd gedink het ek mag doen nie. Ek het nie geweet ek moenie dit doen nie of ek nie geweet ek moet dit op hierdie manier doen nie. En nou oortuig die Here jou deur die woord. Nou moet jy dit so doen. En dan moet jy dit uitvoer, want anders gaan dit glad nie vassit nie. Dan gaan dit glad nie vassit nie. En Psalm 119 vers 27 sê, leer my hoe om U bevele uit te voer. Wat moet ek met die woord van die Here doen? Ek moet dit uitvoer, ek moet dit doen. Dit help nie, die Here sê vir my iets, en sê, o, Here, dis baie mooi. Jy sit dit op Facebook, sit 'n foto van jouself op saam met die vers, kyk hier, mooi foto van jou Bybel en jou koppie en alles, en daar sit, as jy dit doen, is dit great, ek hou daarvan as jy dit doen, is my wonderlik, ek like alles. Maar dit help nie, dan stap ek daar uit en sê, o, dit was 'n lekker Bybelstudie, en ek gaan net aan met my ou lewe nie. Dit help niks nie, stem julle saam. En dis waar hierdie vers gaan, ek moet dit uitvoer, ek moet in Jesus se voetspore volg, ek moet Jesus se voorbeeld volg, en nou, Jesus was getrou in die woord van die Here, ek en jy moet getrou wees in die woord van die Here, ek kan nie my eie kop volg, ek kan nie goed opmaak en my eie weergawe van Christenskap uitleef nie, ek moet dit op God se terme doen, God verwag het van my, nou ok, dit gesê, dis presies wat dit beteken, ek moet in Jesus se voetspore volg, ok, ons gaan binnenkort nagmaal bedien. Ek wil nou graag jou hart voorberei van hier af, van die woord af, tot by die nagmaal. So, volg my hierso. Jesus sê in Johannes 6 vers 51, sê die volgende, ek is die lewende brood. Nee? Wat uit die hemel uitgekom het. As iemand van hierdie brood eet, sal hy ewig lewe. Nou, jylle kan hoor, as 'n duidelike parallel met nagmaal. Jylle hoor het duidelik, nee? Dan sê Jesus verder, en die brood wat ek julle sal gee, is my liggaam. Ek gee dit so dat
die wêreld kan lewe. So met ander woorde, ons gaan nou die nagmaal gebruik om te herdenk dat Jesus het vir ons kom sterf. Nog een vers, Matteus 4 vers 4 sê, 'n mens leef nie net van brood alleen nie, maar van elke woord wat uit God se mond kom. Ons, hierdie is belangrik, dat ek en jy die Bybel moet ag as die woord van God in ons lewe. En dat ons moet verstaan, dis waar die lewe kom. Dis waar die lewe kom. As ek kies om nie die woord uit te voer nie, dis waar ek myself in 'n posisie sit, waar ek nie kan groei nie, en waar ek, 'n dief kom net om te steel en te slag en uit te roei, maar ek het gekom, Johannes 10 vers 10, so dat jy die lewe kan hê en dit in oorvloed. Dit kom net as ek die weg volg van die woord van die Here. Nou met dit in gedagte, waar's Kenneth hulle? Kenneth, julle kan voorkom staan, ek wil net vra dat Andrew, julle vir my tafel asseblief sal vorentoe bring. Ek wil julle nou graag bedien met die nagmaal, maar Kenneth, hulle gaan vir ons 'n lied sing, en gebruik hierdie as 'n kans vir stil gebed, waar jy jou hart voorberei om nagmaal te gebruik. Vriende, ek wil net weer herhaal, enige iemand wat 'n kind van die Here is, is welkom om nagmaal te gebruik. Jy hoef nie 'n lidmaat te wees nie. Maar jy moet 'n kind van die Here wees. Die nagmaal is 'n evangeliemaal, en dit is wat ons vir oggend ook herdenk. Dankie, Kenneth.